Goeienaand almal en dankie dat jy luister na hierdie Sondag aand oordenking. Kom ons praat so 'n bietjie oor Job. Jy weet, as ons die storie van Job lees, dan kan ons sy pyn, sy verlies, sy hartseer en selfs sy frustrasie voel. Maar tog, deur dit alles het hy voortgegaan om die Here God te soek vir antwoorde. Deur Job se debat met sy vriende kan ons sy behoefte ervaar van hy soek iemand wat vir hom as 'n advokaat kan optree en die Heilige Gees tree ons vir ons op as 'n advokaat, as 'n prokureur, as 'n beraader. Hy soek iemand, ervaar iemand wat 'n verlosser soek. En die woord van die Here sê vir ons, Jesus is ons groot verlosser. Ons kan byna Job se begeerte om met God te wandel ook aanvoel. Ons lees van Job se pyn, maar verheug ons ook saam met hom in sy herstel. Job was nie volmaak nie, maar hy het voortdurend na God gehunker. Job is vir ons 'n voorbeeld van iemand wat God vertrou het. Afgesien van die feit dat hy nie die rede vir sy ongunstige omstandighede verstaan het nie. Job 1 vanaf vers 20 tot 22. Toe staan Job op en hy skeur sy mantel en hy het sy hoof geskeer en in aanbidding op die grond geval en gesê, naak het ek uit my moeder se skoot gekom en naak sal ek daarheen terugkeer. Die Here het gegee en die Here het geneem. Loof die naam van die Here. Ten spyte van alles wat gebeur het, het Job nie gedoen of gesê wat verkeerd is nie. Hy het ook nie die Here blameer vir alles wat gebeur het nie. Weet jy hoe maklik gebeur het dat ons, wanneer ons deur moeilike tye gaan, dan blameer ons skielik die Here. Here, hoekom? Waarom is U nie 'n God van liefde nie? Job praat ook met sy vriende. Hy praat met homself en hy praat met die Here. Hy is verward oor alles wat gebeur het, maar waag dit nie om die Here daarvoor te blameer nie. En weet jy wat? Ons sien dat die Here begin met Job praat. Job 38 vers 1 tot 4. Daarna het die Here Job uit 'n storm, die Hebreëse woordjie is se'ara, wat dui op 'n orkaan, geantwoord en gesê, wie is dit wat my besluite met dom vrae in twyfel trek? Gord dan soos 'n man jou heupe, Job, dan sal ek jou ondervra en jy moet my antwoord. Job 40 vers 1 en 2, en die Here het Job uit 'n storm, weer 'n orkaan, geantwoord en gesê, en dalk voel jou omstandighede vandag soos 'n orkaan wat losgebars het teen jou, jou huis, jou werk, jou besigheid, maar die Here kom ook en hy sê nou vir jou, my seun, my dogter, gord dan soos 'n man jou heupe, dan sal ek jou ondervra en jy moet my antwoord. En gaan kyk net 'n bietjie daar, hoe praat die Here met Job en verduidelik en sê weer vir Job, dat Job moet verstaan, hy is God, hy is almagtig en hy is in beheer. En dan lees ons daar in Job 42 vers 1 en 2, dat Job praat met die Here, en toe het Job die Here geantwoord en gesê, ek weet dat U alles kan doen, en geen plan vir U onuitvoerbaar is nie. Mag ons ook vandag hierdie uitspraak maak, nie teenstaande, ongeag enige iets waarin jy jouself mag bevind. Ag Here, ek weet dat U alles kan doen en geen plan vir U onuitvoerbaar is nie. Luister wat sê Job daar in hoofstuk 42 vers 5. Volgens hoor sê het ek van U gehoor, maar nou het my oog U gesien. Jy weet, ons luister so maklik na baie dinge aangaande ons probleme. Ons vestig ons oë so maklik op die dinge wat om ons gebeur, dinge wat ons hoor en dinge wat ons sien. Maar mag ons ook vandag sê, ag Here, volgens hoor sê het ek van U gehoor, maar nou het my oog U gesien. Die woord van die Here leer ons dat ons met vrymoedigheid kan inbeweeg in die troonkamer van God om met hom te praat. Doen dit vandag, afgesien van enige probleme. En dan vers 6, daarom herroep ek en het berou in stof en as. Ag, mag ons ook die Here ons God vertrou, wanneer die rigting van ons reis hier op aarde 'n onverwagte, 'n ongevraagde wending neem. En wanneer dit gebeur, mag ons ook uitroep soos Job in hoofstuk 42 vers 2, Here,
Ek weet dat U almagtig is en dat U alles kan doen. Niemand kan U keer nie en geen plan is vir U onuitvoerbaar nie. Daar is soveel dinge wat gesê word in Job, maar ons kan lees dat Job was 'n man van integriteit en die Here het hom geseën en alles herstel wat hy verloor het. Is God nie groot en goed nie? Soek sy aangesig, roep hom aan, maak nie saak wat om jou aangaan en wat met jou gebeur nie. En luister net hier, Job 42 vers 10, en die Here het die lot van Job verander toe hy vir sy vriende gebid het. En die Here het Job se besittings vermeerder tot dubbel soveel as voorheen. En daar in vers 12 sê die Here, en die Here het die einde van Job meer geseën as hy begin. Hy het 14.000 skape gehad, 6.000 kamele, 2.000 beeste en 1.000 donkies gehad. Ek glo en ek wil dit vandag vir jou sê, die grootste boodskap, die kragtigste boodskap in die boek van Job, is slegs een boodskap wat duidelik na vore kom, wat die Here hom verklaar en sê, ek is die Here wat herstel, die Here wat herstel, Jahweh Shub. Dankie Here, in Jesus naam. Ek bid vir mense wat luister na hierdie oordenking. Ek bid, o Vader, dat U ook vir hulle 'n God sal wees, wat U self openbaar as Jahweh Shub, die Here wat herstel. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.